So ek dink ek het my stem weggesing. Maar ons gaan kyk hoe ver ons kom. Ek wil met u graag oor 'n aspek praat van die reeks wat ons op die oomblik doen. En ons is besig om te praat oor hoe God sy huis bou, hoe hy gaan bou en ons gebruik om dit te doen vir dit wat hy wil voortbring om die werk klaar te maak. Dis mense, dis ek en jy, wat die dag van sy koms nie alleen moet verwag nie, maar ook gaan moet verhaas. Weet jy, Jakobus is kies daai, of hy sou baie sagter hier, jy kan net een aansit hoor. Ek weet nie of hierdie goed julle probleem is nie. Wat ook al nie, maar ok, hulle gaan hom nou reg kry. Ons is diegene wat sy vyande die voetbank van sy voete moet maak. Ne? Ons is diegene wat die dag van sy koms moet verhaas. So die Here gaan my en jou gebruik. So ons moet uitvind, wat moet ons doen? Wat moet ons doen om klaar te kry, sodat Jesus Christus kan terugkom? Wie van u wil graag die Here sien? Ek wil hom graag sien terugkom. En hy het vir ons sekere sleutels gegee, en sekere verwagtinge, maniere hoe om hom te verwag en wat om te doen, vir sy wederkoms. En ons sal moet daarby inval, en ons sal moet, ek wil verskoon die Engelse woord, die woord strategize, dis 'n mooi werkwoord. Ek weet nie of daar 'n woord so strategetiseer is nie, miskien is die Afrikaans daarvan beplan. Maar ons sal baie mooi moet strategize hoe ons hierdie ding gaan doen. En die een manier wat die Here vir ons gegee het, is hy bou deur seuns. Met ander woorde, die Here wil vir ons 'n sleutel gee, en daai sleutel is hy gaan geslagtelik bou. En dis nie net in die geestelike nie, dit moet ook deurkom na die fisiese toe. Ek wil vanmôre vir u wys, hoekom moet ons dit doen? Hoekom moet ons 'n nuwe mindset kry oor ons kinders, oor ons volgende geslagte? Jy weet, ek is soms so hartseer as ek sien kinders van die Here, hulle kinders, hulle fisiese kinders is heeltemal teruggeval. Hulle fisiese kinders het geen Godbelewenis meer nie. Geen excitement meer, geen bewustheid, geen heerlikheid meer nie. Dit is asof daar Ikabod oor hulle lewens geskryf is. My broeder en suster, ons sal dit moet verander. En een van die dinge is die sleutelding in die woord van God is, die Bybel sê hierdie woord moet in jou hart eerste wees. Hierdie woord moet in jou hart eerste wees. Dis die heel eerste ding. So met ander woorde, ons moet gaan sit en vir mekaar sê, ok, wat is hierdie woord? Hierdie woord beteken altyd die nou woord wat God nou praat. Ne? Dit wat ons in hierdie seisoen noem die apostolik is die nou woord van die Here. Hierdie woord moet in ons hart kom. Ons sal moet excited raak daaroor, ons sal moet leer wat dit is. Dit sal ons praat moet word, want dan sê hy, jy moet dit jou kinders inskerp. Maar jy kan dit nie praat as dit nie vanuit jou hart kom nie. Dit kan nie 'n mensegebod wees nie. Dit kan nie 'n reël wees nie. Dit moet geskrywe staan op die tafels van my en jou hart. Nou goed, kom ons lees Deuteronomium 6. En dan wil ek hier van daar af vat. Onthou ek praat oor die hoekom. Dit is dan die gebod, die insettinge en die verordeninge wat die Here julle God beveel het om julle te leer. Sodat julle dit kan doen in die land waarin julle oortrek om dit in besit te neem. Met ander woorde, die Here gee hulle die gebod, die insettinge, verordeninge, sodat hulle dit kan gaan doen. Nie net hoor nie, dat hulle dit kan gaan doen in die land waarin hulle gaan. Dat jy die Here jou God kan vrees, om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou vandag beveel te hou. Jy en jou kind en jou kindskind, al die dae van jou lewe, en dat jou dae verleng kan word. So die Here sê, ek gee vir jou sekere goed, ek wil hê dit moet onderhou word, maar nie net deur jou nie, deur jou kind en deur jou kindskind. Met ander woorde, dit moet deur geslagte gaan. Ok, dit moet nie net 'n ding wees wat jy hoor nie, dit moet onderhou word, dit moet gedoen word.
Hoor dan Israël en onderhoud dit zorgvuldig, dat het met jou goed kan gaan en dat jylle baie kan vermenigvuldig, soos die Heere die God van jou vaders jou beloof het, een land wat oorloop van melk en hening. Kernwoord daar is zorgvuldig, onderhoud dit zorgvuldig. Hoor Israël, die Heere onze God is een enige Heere. Je weet my broer en sister, ik begin al hoe meer tot die besef kom, ons leef vandaag in een wereld wat die idee van een global village so sterk naar ons toe bring, en allemaal moet net allemaal pijn, allemaal moet net allemaal gelukkig wees, nou kan geen meer norms wees nie, en geen meer voorskrifte, en geen meer die wil van God is uit. Je kan niet meer in die termen praten, dan is jy uit in die wereld. Je weet, die wereld het een sekere norm wat hij wil hoor en wat by hom aanvaarbaar is. Je kan gaan kijken in die politiek, sekere politici het sekere stellings gemaakt, en is heeltemal uitgeskop. Ek gaan nou net vir jou voorbeeld neem, ek wil nou nie op die trip ingaan nie, maar jy kan bijvoorbeeld niet meer oor kolonialisme iets sê nie, of iets positiefs sê nie. Dis nie aanvaarbaar nie. Jy kan niet meer oor Hitler iets sê nie. Ek vat nou net voorbeeld, asseblief, maar nou nie vir my sê ek is vir of teen nie. Wat ek wil sê is, die wereld het een norm aangeneem. En as jy nog enigse sulke sienings het, is jy môre nie net uit nie, jy is voor die hof. Jy weet? Die wereld het een global village geword, waar allemaal soos puppets beheer word, en waar sekere norms voorgeskryf word, en die een doring in die vlees, gaan voor en toe is, jy gaan sien, mense wat sê, my God het een seun wat sy bloed gegee het op die kruis. Het is onaanvaarbaar vir die global village. Die seksafwijkings vandag, wat jy weet van, hierdie goed is, word so op jou afgedruk, jy weet van hierdie vrou hierdie week, wat hy boeken skryf en so aan, dat hulle haar heeltemal gemisinterpreteer het, hulle het haar aangegeven by die Mensenrechtencommissie, en op die einde van die dag moes sy buig. Ons is kastige democratische land met vrijheid van spraak, maar sy moes terugtree en sê, sorry, ek sal die boeken van die rakke afhaal. Kan jy sien, daar is geen demokrasie, daar is geen nippentak nie, daar is geen toegeen nie, dus die ding is heeltemal eenzijdig, maar hy gaan onder die vaandel die dekmantel van democratie. So is hierdie global village al dalk in my en jou mind gevestig, dat ons moet wakker wees om dit te doen. So, dis een omgeving waarin ons leef, wat ons sal moet terugkom na die waarheid van die woord van die Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief met jou heel hart, siel, al jou kracht. Hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees, en jy moet het jou kinders inskerp en daarover spreek, as jy in jou huis sit, as jy op pad is, as jy gaan lê, as jy opstaan. Ook moet jy dit as een teken bind op jou hand, en dit moet as een voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. Met ander woorde, wat sê die Heere? Hierdie goed moet nie onder een maatemmer gesit word. Jy moet nie wegkryp in die global village en sê, ek behoort aan die Heere, maar ek gaan vir niemand sê nie. Ouwens moet het van 10 myl af kan sien, want het op jou voorhoof en jou hand en op jou deurpos en oorals moet mense weet wie is onze God en aan wie behoort ons. Ek sê nie, jy moet mense offend en lelik wees al die goed, dis nie wat ek sê nie. Maar jy kan nie in hierdie dag vandag sê, as jy hierdie lewe wil lewe en wil kinders voortbring wat die werk gaan klaarmaak, kan jy nie gaan wegkryp soos een Gideon achter die pakgoed, of waarever hy weggekryp het, waarever, achter die middens in die goed, en daar gaan sit en sê, maar ek is een kind van die Heere nie. Ons kan nie meer nie, die eise van die dag is te veel vir ons. Ok, jy moet dit jou kinders inskerp, ook moet jy dit as een teken bind op jou hand, ja. En as die Heere jou God jou inbring, vers 10, in die land wat hy aan jou vaders, Abraham, Isaac, Jacob, het die eed beloof het om jou te gee, groot en mooie stede wat jy nie gebouw het nie, en huise vol van allerhande goed wat jy nie gevul het nie, en uitgekapte reenbakke, wat jy nie uitgekapt, wingerd en olyfboom wat jy nie geplant het nie, en jy eet en versadig word, neem jou dan in acht dat jy die Heere nie vergeet wat jou uit Egypte land uit die slaafhuis uitgeleid nie. Jy moet die Heere jou God vrees en hom dien,
en by sy naam moet jy zweer. Jylle mag niet achter ander goede aanloop uit die goede van die volken wat rondom jylle is nie. Want die Heere jou God is een jaloerse God bij jou, zodat die toren van die Heere jou God niet in jou ontvlam en hy jou van die aarde verdelg nie. Jylle mag die Heere jylle God niet versoek nie, soos jylle om by Massa versoek het nie. Jylle moet die geboeien van die Heere jylle God en sy getuienis en sy insettinge wat hy jou beveel, ijverig onderhou. Sê gauw ijverig. En jy moet doen wat reg en goed is in die oor van die Heere. Dat het met jou goed kan gaan en jy kan inkom en in besit neem die goeie land wat die Heere aan jou vaders met die eed beloof het, terwijl hy al jou vijande voor jou uitverjaag, soos die Heere gespreek het. As jou seun jou later vra en sê. Sê gauw as jou seun. As jou seun jou dan later vra en sê. Wat beteken die getuienisse en die insettinge en die verordeninge wat die Heere onze God julle beveel het, dan moet jy aan jou seun sê, ons was slawe van Farao in Egypte, maar die Heere het ons deur 'n sterke hand uit Egypte uitgelei. En die Heere het groot en onheilbrengende tekens en wonders voor ons oë in Egypte aan Farao en sy hele huis gedoen. En hy het ons daarvandaan uitgelei om ons in te bring, zodat hij ons die land kan geven wat hij aan ons vaders met de eed beloof het. Met andere woorden, God het ons met het doel uitgehaal. God het ons niet net uitgehaal om ons in die woestijn te laten blij en te laten sterven. Nie. God het ons uitgehaal om ons in te brengen. Zodat hij ons die land kan geven wat hij aan ons vaders met de eed beloof het. En die Heer het ons beveel om al hierdie inzettingen te volbrengen. Om die Heere onze God te vrees dat het met ons altijd goed mag gaan. Om ons in die leven te houden zoals dit vandaag is. En dit zal gerechtigheid voor ons wees. Als ons zorgvuldig al hierdie geboeien hou voor die aangezicht van die Heere onze God. Zoals hij ons beveel het. Met andere woorden, die Heere sê vir hulle, jy moet vir jou seun die verlossingsboodskap uit Egypte kan oordra. Nou die Bybelse konnotasie is dit. Die Bybelse konnotasie is, as ek dit aan my seun oordra, dan is die betekenis daarvan, dat my seun dit as iets blijvend ook in hom sal hê. Ok? En dat hy dit weer vir sy kinders oordra, dat het iets werkelijk en blijvend sal wees onder die volk vir alle geslagte. Met andere woorden, my broeder en sister, as jou seun jou kom vra, so ons kinders moet by ons een verlossingsboodskap kan kry. Luister mooi wat ek vanmorgen bedoel, ek wil hier met my hart hoor. Ons kinders moet by ons die boodskap van verlossing, jou kinders moet kan sien, my pa en my ma is verlos uit sondheid, hulle is vrygemaak, hulle dien die Here. Amen, halleluja. Dit moet hulle kan ervaar, dit moet hulle sien, dit moet hulle by ons kan kry. As ons kinders ons vra, hulle moet die boodskap van verlossing en die evangelieboodskap by ons kan kry, zodat hulle dit kan oordra na 'n volgende geslag. Ek gaan nou vir die wys hoekom, want ook al vanoggend kom by die hoekom. Hoekom moet dit so wees? Ons kinders moet by ons die verlossing, dit help nie, jy as ouer sit op die draad en jy weet nie regtig wat ek kan toe jy wil wees. Help nie, jy as ouer is lauw in jou christenskap nie, jou kinders moet by jou die boodskap van verlossing kan kry. As jy die Heere al was dien, dan gaan jou kinders net so wees. Dit is verseker so. Hulle moet by jou die ervaring en die boodskap van verlossing kry. Die Heere sê, as jou kinders jou vra, wat is die goed? Dan moet jy vir hulle kan sê, ons was in slavernij, maar God het ons verlos. God het ons uitgehaal. God het ons vrygemaak. Kom ons kyk gou Deuteronomium 29. Deuteronomium 29 vers 22. En die volgende geslag, julle kinders wat na julle opstaan,
En die uitlander wat uit een ver land komt, zal zeggen: als hulle die pla van daar die land zien en zijn ziektes wat die Heere daarin laat uitbreek het, ook zwavel en zout, dat zijn hele oppervlakte uitgebrand is, wat niet besaai wordt en niks laat uitspreid nie, waarin hoegenaamd geen planten opslaan nie, soos die omkering van Sodom en Gomorra, Adma en Seboim, wat die Heere in sy toren en in sy grimmigheid omgekeerd het. En al die nasies sal sê, dis nou die nasies saam met die kinders, die ons wat hy daar bo noem, ne. Waarom het die Heere so met hierdie land gedoen? Wat beteken hierdie groot toorengloed? Dan sal hulle antwoord, omdat hulle die verbond van die Heere, die God van hulle vaders, verlaat het, wat hy met hulle gesluit het, toe hulle deur hom uit Egypte land uitgeleid is. En hulle ander gode gaan dien en hulle daarvoor neergebuig het, gode wat aan hulle nie bekend was nie, en wat hy hulle nie toebedeel het nie. Daarom het die Heere die toren, daarom het die toren van die Heere teen daar die land ontvlam, om daaroor die hele vloek te brengen, wat in hierdie boek geschreven is. Die verborgen dingen is voor die Heere onze God, maar die geopenbaarde dingen is voor ons en ons kinders, tot in eeuwigheid, om te doen al die woorden van hierdie wet. Baie belangrijke vers, ons gaan later nog hierbij stilstaan. Die verborgen dingen is voor die Heere onze God, maar die geopenbaarde dingen is voor ons en ons kinders. So met andere woorden, als hulle vra, dan moet julle vir hulle sê. As julle kinders vra, hoekom hierdie groot verwoesting al hierdie goed, dan moet julle vir hulle kan sê, dit is hoe dit gaan met ouens wat nie die Heere dien. Jy hoor wat ek wil sê, ne? Ons praat vanmorgen oor hoekom is dit nodig? Die dingen wat ons moet oordra, as ons kinders ons vra, moet hulle hierdie lesse uit ons levens uit kan kry. Luister, God het my verlos, God het my vrygemaak. Maar as ons die Heere nie gaan dien met volheid van hart nie, dan gaan ons in moeilikheid inloop. En dit was verhale en goed uit hulle eie lewe uit. Psalm 89 vers 2. Die goedertierenhede van die Heere wil ek vir ewig besing. Ek wil u trou bekend maak met my mond van geslag tot geslag. U trou bekend maak. Nou goed, kom ons kyk gauw na. Misschien moet ek gauw hierdie stukkie skiep. Jan, vat my na slide 46 te hoor. Die belangrikheid, kom ons kyk na die belangrikheid, ons kom nader na die hoekom toe. Ons geslachtelik moet bou. Ons lees weer daar psalm, die goedertierenhede van die Heere wil ek vir ewig besing. Ek wil u trou bekend maak met my mond van geslag tot geslag, want ek het gesê, goedertierenheid sal vir ewig gebou word in die hemele, daar bevestig u u trou. Kyk mooi, die goedertierenhede van die Heere wil ek vir ewig besing. Ek wil u trou bekend maak met my mond van geslag tot geslag, want ek het gesê, goedertierenheid sal vir ewig gebou word in die hemele, daar bevestig u trou. Met ander woord, as jy mooi na hierdie twee verse kyk, luister, hier kom ons nou by van die kern van wat ek vanmorgen wil sê. Dit wat ons op die aarde met ons mond van geslag tot geslag oordra, is dit wat God gevestig het in die hemel. Ach, sê gou 'n bietjie halleluja. Dit wat ons van geslag tot geslag oordra, is dit wat in die hemel gewees. My broeder en sister, ons kan nie ons kinders bou op die politiek van die dag nie, ons moet hulle bou op wat in die hemel aangaan. As it is in heaven, let it so be in the earth. Dit is wat ons kinders moet versterken. Ek gaan nou vir die meer hiervan wys. Ons kan nie ons kinders in die gees en die spraak en die al hierdie goed van die dag waarin ons leven opvoed nie. Ons moet hulle opvoed, ons moet vir hulle oordra die trou en die goedertierenheid van die Heere. Ons kinders moet 'n verwagting hê, al lyk dinge in die wêreld asof daar baie min verwagting is. Mense in Suid-Afrika vandag is plat, hulle is sonder verwagting, hulle is moedeloos, hulle is sonder hoop. Al hierdie tipe goed, hulle weet nie waar al die goed heen gaan nie. Te midde van dit kan ons nie hierdie wanhoop en goed stook nie. We must connect them to the heavens. Dis hoekom ons moet kan oordra die woord wat in ons hart is. As die politiek op die TV en die nuus in jou hart is, gaan jy dit aan jou kinders oordra.
Jy kan nie een ding hier en een ander ding staan in die Bybel nie. Jy kan nie jou kinders groot maak op die wanhoop van wat in hierdie wêreld gesaai is nie. Jy weet, ek het gister 'n paar dinge gesien en die afgelope naweke goed gehoor wat ek sê vir Karen gister, ek sê weer, ek is so hartseer, ek wil net huil. Want daar is so 'n slegte gees in hierdie land. So 'n gees van haat, 'n gees van terugkry. 'n Gees van revenge, jy weet, 'n gees van kwaad, ek is kwaad. Almal gaan by my vat, almal gaan by my steel. Dis 'n vieslike ding, dis so, ek is so hartseer oor dit. Sal dit nie wonderlik wees as die gees van die Here in ons land los was nie? Wow, waar almal mekaar kan lief hê en elkeen die ander een hoër kan ag as onsself, maar die goed is in die Bybel. So dit is wat ek en jy moet oordra. Dis die goed wat na ons kinders toe moet kom, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, moet hulle opstaan en sê, ons is die helde van môre. Ons kan nie volgens dit wat buite is, ons moet dit doen volgens wat binne is. Die vraag is net, wat is in my en jou hart? Het ek myself al oorgegee aan die wanhoop van die situasie, of staan ek sterk en ek voel myself with a mind of God. Ek voel myself met wat in die hemel gebeur. Dit is wat ek oordra. Psalm 100 vers 5. Want die Here is goed. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En sy trou van geslag tot geslag. Psalm 145. Ek gaan hier en daar 'n bietjie paar verse met u doen. Vergewe al. U koninkryk is 'n koninkryk van alle eeue en u heerskappy duur deur al die geslagte. Met ander woorde, die ewige dinge van God moet voortgesit word deur generations. Die ewige goedheid van God moet deurgesit word in ons geslagte. Psalm 32. 'n Nageslag sal hom dien. Nou as jy na die Engels van hierdie kyk, is daar mooi woorde, die woord generation word gebruik, die woord seed. Sikke tipe goed, afspring, sikke tipe woorde wat gebruik was, prachtig, maar kom ons, hier en daar gaan ek nou van die Engels vir die gee. Een nageslag sal hom dien, dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Kom ons kyk gewoon na twee van die Engelse vertaling, die good news sê, future generations will serve him. Wow, my broeder en sister, kan ons dit vanmôre sê? Dink u future generations sal hom dien as ons niks doen nie? As ons lou is en onbetrokke is en placid is, dink u future generations gaan hom dien? Hier sê hy dit. Nou, as hy dit in die tyd van die Bybel gesê, dan is dit omtrent vandag, kan het 4000 jaar later wees en ons dien nog steeds die Here, omdat ouens vasgestaan het. Future generations will serve him. They will speak of the Lord to the coming generation. People not yet born will be told the Lord saved his people. Wow, sê gou halleluja. Is dit nie wonderlik nie? Jy sien, ons verloor so baie keer die uniekheid, die wonderlikheid van ons verlossing. Ons verlossing uit Egypte uit, wat 'n beeldspraak is, ons verlossing uit sonde uit, ons vrymaking, ons redding. Ons verloor so baie keer die goed, en baie keer in Christus se lewens gaan hulle terug na van die goed toe, of word hulle weer lou en kalm hulle af en al en so aan. En baie van die goed sluip terug waarvan hulle verlos is. Jy weet, die Here verlos mense van drank en dan gaan kerke en hulle sit sherry tafels in hulle voorportale. Kan jy dit glo? Nou, ek is nie skaam om dit van die af te sê nie. Ek gee nie om wat ouens dink nie. Ek het 'n sekere organisasie wat 'n sekere geestelike werk doen. Ek het die ou wat hulle goed reël. Hy het ons genooi vir een van hulle byeenkomste. Toe sê ek vir hom, hoorie, wat se drank staan daar? Nee, maar dis maar vir die ouens, is maar soos dit is. Ek sê, okay, dan moet jy besluit, maar as jy dit wil doen, as dit julle standpunt is, dan sal ek, jy weet, dan moet jy maar my verskoon. Want ek gaan nie saam met dit nie. God maak mense vry van drank.
Die Heere red en verlos nog deur sy gees. Hy het nog nooit verander nie. Hoekom moet ons teruggaan na die dinge toe waarvan ons vrygemaak is? Die Bybel sê die wyn is een spotter, dis soos een slang, een plek vergelyk het met een slang. Hoekom wil jy by die gat van een adder gaan speel? Is ons stupid? Maar dis die goed wat terugsluip as die as Ikabod intree. As die heerlikheid weg is, dan bring ons al hierdie goed in om mense tevrede te stel. Hallo, het is so. Hoe het ek nou daarby gekom? The Lord save these people. Die ervaring van verlossing moet ons kan oordra na volgende geslag. Die NLT sê, our children will also serve him. Future generations will hear about the wonders of the Lord. His righteous acts will be told to those not yet born. They will hear about everything he has done. My broeder en sister, kan ek en jy vanmorgen sê, our children will also serve him. Weet jy wat, as ek en jy hierdie stand kan inneem en sê, Here, soos die ouwens van David, wat in die land, in die Lensieland homself opgestel het, en gesê het, hier trek ek my streep, jy kom niks verder as hierdie nie, hier gaan ek jou beveg, en hy het 800 man doodgeslaan, een ou alleen. Hy het een streep getrek. As ek en jy vanmorgen een streep kan trek, en sê, ons kinders sal die Here dien, as gevolg van ons input. En met ander woorde, dit is een commitment van my kant af. My kinders sal die Here dien. Jy weet, dan kom dadelijk die gedachte, maar, jy weet, hoe kan ek dit vir hulle sê? Hulle kan seker op hulle eie ook en so aan. Die Bybel sê, as jy hom reg groot maak, sal hy een of ander tyd terugkom. Ons sê die belofte van die woord. Train up a child in the way that he should go. And when he is, wat sê die Engels, as hy, wat sê die skrif? Kom, ons was een bekende skrif. Train up a child in the way that he should go, and when he is old, is it old? He shall not depart from it. Ja, dankie, Mekka. When he is old, he will not depart. Met ander woorde, my broeder en sister, ek en jy het die belofte van Godse woord achter ons. Die probleem is net, ek en jy moet die ruggraat kry om te kan sê, volg my. My kinders sal die Here dien, volg my. Maak nie saak hoe lang jy vir hulle bid nie. Luister, God is always on time. God is always on time. Ek sal later van hierdie skrifte vir u nog wys. Maar ek is so bly, ek kan vandag sê, ek staan hier so nie uit myself uit. Ek staan hier so produk van ouers wat gesê het, my kinders sal die Here dien. Iemand, die Bybel sê, die kinders van die regverdige, hy praat van die nalatenskap van die regverdige, iemand moes die prijs betaal het om een regverdige te wees in my voorgeslagte, so dat ek vandag hier kan staan. Come on, church. Jy sien, ons wil alles gooi oor die boeg van vrye denke. Godse woord het vir ons beloftes. Ek dink net die probleem is soms ons worry nie. Ons worry nie. Ons lê nie meer nagte wakker as ons kinders nie God dien. Is vir ons nie meer so saak nie. Solang kan jy dokter of ingenieur of wat sy ding ook al word, is ons bly dan sê ons, jippie, God seën hom. Ek vraag vanmorgen vir jou, dien hy die Here. Maak nie saak wie hy is, wat hy is nie. Is ons ernstig dat ons kinders God moet dien. Rigters 2 vers 10. En toe ook daar die hele geslag by hulle vaders versamel is, staan daar 'n ander geslag na hulle op, wat die Here en ook die werk wat hy vir Israel gedoen het, nie geken het nie. We are always one generation away from losing everything. Ja,
They are only one generation away from losing everything. Kom ons lees gou Psalm 48. Psalm 48. My broer en sister, hoor in my hart of is ek besig om jou te verveel? Is al by ons vanmorgen ergens? Ons moet iets bou wat die werk gaan klaarmaak. Ons moet iets bou wat kan sê, kom Here Jesus, ons het die lang verwacht. Dis die ergens van vandag, as jy Godse nou woord het en jy besef hierdie dinge, dan is dit die ergens van jou hart, maar baie keer is mense so hulle worry net nie. Onaangeroerd deur die dringendheid van die saak. Jy weet, ons het al in so'n mode verval van ek moet net survive. Ek moet net oorleef in hierdie wereld, ek moet net my kop bo water hou. Dat geestelike dinge is baie keer vir ons van minder belang. Soos ons gehoor het, so het ons gesien, in die stad van die Here van die leerskaar, in die stad van onze God. God sal dit bevestig tot in ewigheid. Nou oké, kom ons kyk net vinnig na vers 9. Soos ons gehoor het, so het ons gesien. Ek het een kommentaar hier sê, we gaan nou vir die wys, waar hy sê iets in die lijn van, waar is dit gewoon? As we have heard in the promise and prediction, so have we seen in the performance and accomplishment. Soos wat geprofeteer is, so het ons die vervulling daarvan gesien. Jy sien, dit is dinge wat ons vir ons kinders moet kan oordra. Soos wat ons gehoor het, so het ons gesien. Dit wat God beloof het, dit het hy gedoen. Dit is die type goed waarmee ons hulle bou. Goed, vers 10. O God, ons denk aan die goedertierenheid binnen in die tempel. Soos die naam, o God, so is die roem, tot die eindes van die aarde toe. Die rechterhand is vol gerechtigheid. Ek het die skrif min of meer vir jy net laas week genoem. Kijk jy so, laat die berg Sion bly wees, laat die dochters van Juda juig oor die oordele. Gaan rondom Sion, trek daar omheen, tel sy torings, let op sy skanse, wandel deur sy paleise, sodat julle dit aan die volgende geslag kan vertel. Sê gou amen. Dat hierdie God, onze God is, vir ewig en altyd, hy sal ons lei tot die dood toe. Ok, met ander woorde die Here sê, gaan rondom Sion, tel sy, kyk na sy goed, al hierdie goed en so aan. Die rede hoekom ek wil hê, julle moet dit doen is, julle moet vir die volgende geslag kan vertel, dat onze God, hierdie God is onze God, en hy sal ons lei tot die dood toe. Ok, nou ek wil hier moet vanmorgen verstaan wat die Here hier probeer sê vir ons, en ek gaan bykie van die sny, ek gaan jou nou een slide gee, Jan. Gee my daar by slide 73, kom ons gaan sing toe. That they might magnify, ek lees vir jy die Matthew Henry kommentaar uit, the light wonderful deliverance God had wrought for them. Let them observe with wonder that the towers and bulwarks are all in their full strength and none of them damaged. The palaces in their beauty and none of them blemished. There is not the least damage done to the city by the kings that were assembled against it. Tell this to the generation following as a wonderful instance of God's care of his holy city. Belangrik. Tell it to the next generation of an instance of God's care for his holy city, that the enemies should not only ruin or destroy it, but not so much as hurt or deface it. Gaan nou vir die wys hoekom. Ander woorde die Here sê, gaan loop rondom Sion, kyk na die goed, julle moet dit vir een volgende geslag vertel, hoe die Here sy heilige stad bewaar het. Want nou ons gaan kom by die hoekom, ek is nog altyd op pad sy toe. That they might fortify themselves against the fear of the like threatening danger another time.
another time. Dan in woorde, daar was Jerusalem was beleer, koning het teen hom omsingel, hy het niks oorgekom nie, God het hom beskerm. Vandag, miskien in 2040, hoe lang dit ook gaan wees voor Jesus kom, is jou kinders in een situasie wat hy een les moet neem uit wat jy hom vertel het van die goedheid van die Here. Kan jy hoor wat ek sê, my broer en sister? Een paar jaar later gaan hierdie ouens, dan is Jerusalem afgebreek, hulle is in die Nieuwe Testamentiese opzet, Stefanus staan en praat, hulle wil hom gooi, hulle wil hom doodmaak, waar kry hy sy krag? Hulle het hom vertel hoe God Jerusalem beskerm het. Kan jy hoor, hoekom sê die Here, julle moet hierdie dinge doen? Why must it be carried from one generation to another? We may understand it literally of Jerusalem, kyk gauw hier so, and the stronghold of Zion. Let the daughters of Judah see the towers and bulwarks of Zion, with a pleasure equal to the terror with which the kings, their enemies saw them. Jerusalem was generally looked upon as an impregnable place, as appears in Lamentations 4:12. Ek lees het gauw weer, Jerusalem was generally looked upon as an impregnable place. Ek wil gauw vir die skrif lees. Klaagliedere 4 vers 12. Luister gauw hierso. Hy huil mos nou, hy ween oor Jerusalem wat ingeneem is en al die goed. Klaagliedere 4 vers 12. Hulle het dit nie geglo nie, die konings van die aarde en al die inwoners van die wereld, dat een teestander of een vijand in die poorte van Jerusalem sou kom nie. Hulle kon het nie glo nie, Jerusalem was impregnable, jy kon nie binnen in hom kom nie, jy het nie daar aangekom nie. All the inhabitants of the world would not have believed that an enemy should enter the gates of Jerusalem, nor could they have entered if the inhabitants had not sinned away their defense. Sien nie waar gaan dit? Jerusalem was impregnable, niemand kon inkom nie, maar sonde in sy binnenkant het sy verdediging weggegee. Kan jy sien die geestelike les, dit hierdie goed sê die Here, ek wil hê jy moet hierdie goed gaan kyk, en jy moet vir jou kinders leer. Hierdie woord moet in jou hart wees, en jy moet hulle dit inskerp, en jy moet leer vir die dag, wat hulle in so'n situasie is, moet hulle weet, as ek die Here dien, die wereld het vanmorgen gesê, om self vlekloos bewaar van die wereld gelees, as ek die Here dien, en ek dien om, met alles wat in my is, en ek bewaar myself vlekloos, kan niks aan my raak nie, maar as daar sonde in die kamp is, dan gaan ek moeilikheid kry. Wow, dis die les wat uitkom, uit hierdie story uit. Nou, ek wil gauw vir die verder lees. Set your heart to a bulwarks. Set your heart, dis wat die Engels sê, set your heart to a bulwarks. This intimates that the principal bulwark of Zion were not the object of sense. Hierdie goed is so belangrijk, ek hoop net jy bly wakker, luister net gauw bykie nog. This intimates that the principal bulwarks of Zion, die bouwwerk en die goed, were not the objects of sense, which they might set their eye upon, but the objects of faith, which they must set their hearts upon. Wow, kan jy sien wat moet ons kinders leer? Paulus sê, so hy sê, ons wandel deur geloof en nie deur aanskoue nie, selfe les. Set your hearts upon her, to her bulwarks. Met ander woorde, ons moet ons kinders leer, die stad van God, wat ek en jy is, dis die Sion van God. Die stad van God gaan nie oor die opsigtelike nie. Dit gaan nie oor die sienlike nie. Dit gaan oor die hart, dit gaan oor die waardes en die principes van die Here in ons levens. Weet jy wat se kerke trek vandag? Mense, die kerke wat vir ouens die show gee. Mense is so ingesteld op die wow, as hulle al hierdie dinge sien en jy kan hulle senses vervul en dit aanspreek, dan sê hulle, joe, dis daarom fantasties en dis so wonderlik. My broeder en sister, die woord Zion beteken a dry and arid place. Jy kan nie hierdie plek aansien vir wat hy is nie, you must see the beauty inside. Ek en jy is nie vir wat ons buiten is nie, the beauty is on the inside.
Ons is niet kremora Christen, it's not inside, it's on top. Met ons werk het anders, it's not on top, it's inside. Amen. Dit is die les van Sion, dit is die les wat geleer moet worden. Set your hearts, don't set your eyes. Als jij ziet, gaan kijk in Sion, maar moet niet jou gezicht, leer jou kinders, moet niet laat het jou oe beindruk nie, die ding wat zaak maakt voor God is jou hart. Is jou hart. It was well enough fortified indeed, both by nature and art, but its bulwarks that were mostly to be relied upon were the special presence of God in it. Say go, amen. But its bulwarks that were mostly to be relied upon was niet sy bouwerk en sy pilaar en sy sterkte nie, were the special presence of God in it. The beauty of holiness he had put upon it, and the promises he had made concerning it. Wow. Consider Jerusalem's strength, and tell it to the generations to come, that they may do nothing to weaken it, and that if at any time it be in distress, they may not basely surrender it to the enemy as not tenable. When they are directed to transmit to posterity, for the nalatenskap, a particular account of the towers and bulwarks and palaces of Jerusalem, it is intimated that in process of time, they would all be destroyed, kijk hier is die les, and remain no longer to be seen. For otherwise, what need was there to preserve the description and history of them? Hoekom was het nodig om dit te bewaar? When the disciples were admiring the buildings of the temple, their master told them that in a little time, one stone of it should not be left upon another. Therefore, this must certainly be applied to the church, that Mount Zion of Hebrews 12. Ander woorde, my broeder en sister, die lesse van Sion moet opgeteken word. Dit is hoe die kerk van die Here gaan lyk. Ons kinders moet leer, net een stupid voorbeeld, ons kinders moet leer, een kerk is niet een gebouw nie. Halleluja, dit gaan nie oor die mooiheid en die aansienlike en, dit wat die oë beindruk nie. Die kerk van die Here is in ons harte, halleluja. Godse kerk is in menses, hy kom tabernakel bij die mens, sy teenwoordigheid is in ons harte. Dit is die heerlijkheid waarvan hy gepraat het. Ek wil gauw vir julle Hebreërs 12 lees. Want julle het nie gekom by 'n tastbare berg nie, in een brandende vuur, in donkerheid, in duisternis, in storm, in basijngeklank, in die geluid van woorden waarbij die woorders gesmeek het dat hulle geen woord meer zou toegevoegd worden. Want hulle kon die gebod niet verdraan nie, zelfs als het dier die berg aanraak, moet het gestenig worden of met een pijl neergeskiet worden. En Moses, so vreselijk was die gezicht, het gesê, ek is verskrik en ek sidder. Maar, sê gou maar, julle weet mos, dan draai alle goed om, ne? As jou vrou vir jou sê, liefie, so en so en so, maar. Okay. Maar, julle het gekom by die berg Sion, wow, halleluja, in die stad van die levende God. Wie is dit, hier sit hy? Ha? So, die hemelse Jerusalem en tienduisende engele, bij die feestelijke vergadering in die gemeente van eerstgeborenes wat in die hemelen opgeschreven is, en bij God die rechter van allemaal en bij die geesten van die volmaakte rechtvaardig is, en bij Jezus die middelaar van die Nieuwe Testament en die bloed van die besprinkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Nou vir julle opgelet en dit is die liedjie wat Marianne gespeel het met die nagmaal. We have come to Mount Zion. Nou, my broeder en sister, ek gaan afsluit terwille van tyd is, om baie goed wat ek wil sê. Hoekom moet hierdie goed aan een volgende geslag, hoekom moet die woord in ons harte wees? Dit moet oorgedra word aan die volgende geslag. Met ander woorde, ek en jy moet doelgerig een geslag groot maak, wat een dag sal sê, kom Here Jesus, ons het hier lang verwacht. Stem jy saam met my? Dat die eerste beginsel daarvan is, om dit recht te krijgen, moet die woord eerst in my en jou hart wees. Hy kan niet in die kind sy hart komen op een andere manier, als dat hij in jou leven nie.
Het is niet een aangeleerde mensengebod met reels nie. Het is iets wat hij in jouw leven moet zien. Dit wat hij hoor moet hij zien in jouw leven. It has to be told to the next generation. Daarom moet ek in jou leven leef, wat ons kan praten en kan sê wat die Heere goed doen. Ons moet weet wat God doen. In jou eie leven moet je die getuienisse hê van hoe die Heere vir jou voorsien het. Dus baie keer hoekom die Heere ons in situasie sit, wat ons rechtig moet bid en moet stry en moet vastgryp en goed vir uitkomst, baie keer. Dan wonder ons seker baie keer, maar hoekom werkt dit so? Dit is so, zodat jy getuienis kan hê vir die volgende geslag. Ons moet vir hulle kan sê hoe voorsien die Heere. Huh? Je weet, ek was so geseend geweest. Ons is so tyd terug, soos daar by Willie hulle. En ons het seker vir 'n uur, meer as 'n uur, het hy vertel van die wonderwerke wat die Heere gedoen het. En in sy familie en in ander, in vroeger jare ook. En ek het vertel van goed wat my pa my altyd vertel het en so. En jy kan, hy kan jou ure bezig hou. En soos baie van u glo ek ook, met goed wat die Heere gedoen het, wonderwerke, hoe die Heere voorsien het vir mense. Ons moet daai getuienisse vir hulle kan gee, ons moet vir hulle kan sê, toe ek in daai posisie was, het die Heere my uitgehelp. God het my uitgehelp. Nou, die grootste rede, hoekom hierdie goed so moet gebeur. Luister, dat is nie 'n ander manier nie. Dit help nie, jy stuur jou kinders vir 'n sondagskool en jou hart is nie betrokke by daai kind nie. Daar is nie 'n ander manier as wat ons dit deur sans gaan bou nie. Sê gou amen. Ons moet ons neerlê by die voorskrifte van die woord. Dis die manier wat God bou en dis die enigste manier hoe ons dit gedoen gaan kry. Is deur dat ons bou in lyn met God se wil en hoe God dit wil hê. Die rede is dit, die hoofrede, ek wil dit by julle los, nog soms miskien later weer daaroor gesels. Wat is die doel met elkeen van ons? Wat is ons destiny? Kan nie gauw vir my sê, ons destiny, wat is my en jou destiny? Jy weet, ouwe sê vandag baie keer, ja, jy moet 'n droom hê, en dan sit 'n droom om iets te word, of wat ook al. Nou, oké, kom ek het antwoord het myself. My en jou hoof destiny is, ons moet gelykvormig word aan die beeld van die Seun van God. Oké, okay. Ons moet gelijkvormig word aan die beeld van die Seun van God. Hy gaan vir ons een God wees en ons gaan sy seuns wees. God gaan vir ons een Vader wees. Al hierdie goed, julle verstaan dit, ons praat baie daaroor nie. Nou, hoekom is dit nodig? Of, laat ek liever sê, hoe moet die kind daarby uitkom? Onthou, ek en jy, ons is gepredestineerd. Predestined. Ons is, wat sê die Afrikaans van Romeine 8? Voorbeskik, ne? We are predestined to come to the image of the Son of God. Ons is, God het het uitgeroep oor ons, die wat het vanmorgen aan name daar ook gemaakt. Dis lang al oor ons levens gesê, dis waarin ek en jy op pad is. Daar is nie vir my en jou een ander droom of een ander wat ook al nie, die goed is sekundair, die punt van my en jou, die punt van waarin ons reis op pad is, is gelijkvormigheid aan die beeld van die Seun van God. Is het recht, so stem ons saam oor dit. Oké, okay, hoekom sit die Heere kinders in een huisgesin? Die Heere sit kinders in een huisgesin, sodat daar vir hom die beeld gewys kan word, waarna toe hy moet verander. Die beeld waarna toe hy op pad is, moet vir hom afgespeel word voor sy oë. My broeder en sister, jy kan nie vir jou kind sê, God is 'n goeie vader, en jy is nie een nie. En jy bring nie die goedheid van die Heere na hom toe nie. Weet jy hoe hartseer is het, as hy ou baie keer hoor ouwens, wat nooit 'n verhouding met hulle pa gehad het nie, en of 'n slechte verhouding, en hulle pa was so en so, en die ding en die ding en sovoort. God het dit nooit so bedoel nie. God se bedoeling is, dat die punt waarin ek op pad is, moet vir my gewys word. Dit is wat in my leven moet ingebou word. Die beeld en gelykenis van Jesus Christus moet in iemand gestalte vind, wat dit vir my kan wys, wat my daar naartoe kan lei.
Dis hoekom die Here 'n volgende geslag aan 'n ander een gee. En 'n geslag aan 'n ander een gee. And we can build generationally. Sodat uiteindelik aan die einde van die dag sal die aarde vol wees van die getuienis van die goedheid van die Here. Hè? Dan sal dit mos nie moeilik wees om mense na die Here toe te lei nie. Maar jy sien vandag land meer as een uit elke twee huwelike in Suid-Afrika land in die skeihof. Hoe moet ons ooit vir kinders vertel van die goedheid van die Here? Hè? Ons lewens is so opgebreek. Ons lewens is so uitmekaar. Ons lewens is so disfunksioneel. Wat moet ons vir hulle wys? Wat moet ek vir kinders wys as ek nie eens getrou kan wees aan my eie vrou nie? Come on, church. Ek is by die hoekom nou. Hoekom is daar 'n next generation? Hoekom moet dit aan die volgende geslag vertel word? Hulle moet die goedheid kan sien van die punt waar jy loop pad is. Hulle moet kan begeer en sê, wow, as dit is, waar ek gaan, soek ek dit. Dan soek ek dit. En ek weet nie wat die situasie was, nie en ek. Want die enigszins slig daarop sin speel nie. Maar ek het Jesus in my huis gehad. Ek het Jesus Christus in my huis gehad. Ek weet hoe lyk hy. Ek weet hoe lyk hy. Is dit nie wat ons wil bou in 'n volgende geslag nie? Huh? Hierdie woord moet in ons hart kom, sodat dit al ons probleme in goed kan uithaal. Baie keer is ons so vol van ons eie probleme, dat ons het niks om vir kinders te wys nie. Ons het nergens om julle heen te vat nie, want ons spook met ons eie lewens. En ons wil net survive, en ons wil net ons eie goed uitsorteer. Het jy gesien, elke keer wat die Here oor hierdie goed praat, dat sê hy so dat dit met jou kan goed gaan. En dat dit met jou kinders kan goed gaan. God wil hê, dit moet met ons goed gaan. Die rede hoekom daar 'n next generation is, totdat Jesus kom, sal wees sodat daar iemand kan wees wat vir hom kan wys waar hy in sy op pad. Wat is dit wat die Vader vir hom in gedagte het? En hoe lyk dit? My broeder en suster, ons het 'n groot taak. Miskien is jy nie meer 'n pa van kleintjies nie, miskien is jy 'n oupa. Maak nie saak nie, ons het 'n verskriklike taak. Ons het 'n verskriklike taak. En ek wil vanmôre vir u sê, dit maak nie saak wat jou story is nie. Ek het 'n gelukkige story, miskien het jy nie. Maar die Here kan verandering bring. En die Here kan herstel bring, en die Here kan goed regmaak, en ons kan allemaal weer kyk en sê, daar is die eindpunt. Amen. En allemaal weer sê, daar is die eindpunt. Kom ons staan, en gaan ons saam bid. Ek wil graag hê, jy moet vanmôre in die hart, as jy dit sê, wil ek hê, jy moet saam met my in hierdie gebed intree. As jy vanmôre sê, Here, ek wil my verantwoordelikheid opneem teenoor die next generation, teenoor die volgende geslag. Dit wat ons vanmôre gepreek het. En ek sê weer, al is jy ver gevorder in die jare, daar is ander wat van jou afhanklik is. Maak nie saak wat jou story vanmorgen is nie, ek is nie hier om te beskuldig nie. Al wat ek wil sê vanmorgen is, as jy ernstig oor die dinge is en jy sê, Here, ek gaan hierdie pad begin loop. Ek gaan, miskien moet jy teruggaan na jou kinders toe en sê, ek is jammer. Miskien moet jy, ek weet nie wat jy moet doen nie. Maar as jy vanmorgen ernstig is, bid saam met my.
We can't lose a next generation. Ons kan nie. Ons kan nie, ons kan nie. Is net te ernstig. Is net te ernstig. Vader, ek dank u vanmorgen dat ons voor u kan staan. Net soos ons is. Maak nie saak wat ons story is nie. Maak nie saak waardeur ons gekom het tot hiertoe nie. Here, u vra nie vir ons om onszelf te beskryf nie. U sê, gaan kyk na Sion. Gaan kyk na Sion. En daaruit sal jy iets sê vir een volgende geslag. En Here, daai Sion is die kerk wat u so lief het, u bruid. Die Bybel sê, as die koning jou skoonheid begeer, gee jou dan vir hom. Asof vanmorgen kom, Here, en net voor u staan en sê, ons is ernstig oor hierdie saak. Here, ons is ernstig en ons besef vanmorgen, ons sal moet begin om fyn te beplan as ons hierdie werk wil klaarmaak. Anders sal ons ook maar net gaan om by Jesus te wees. En anders sal na ons kom en ons het geen versekering wat van hierdie gemeente of van die kerk van Jesus sal word nie. Maar as ons beplan en ons kan reg bou, dan sal ons weet. Dan sal ons weet, daar sal een geslag wees wat eendag sal sê, kom Here Jesus. Ons het u lang verwag. Ek bid vanmorgen, Here, dat elkeen die erns van hierdie saak en hierdie taak sal opneem. Dat ons vir een volgende geslag nie net kan vertel hoe die Here verlos en hoe die Here onderneem en hoe die Here red en genees nie. Maar dat ons ook vir een volgende geslag kan sê, as jy na my kyk, sien jy die eindpunt. As jy na my kyk, sien jy die goedheid van die Vader. Here, help ons paas om goeie vaders te wees. Goeie paas vir hulle kinders. Help ons maas, help ons ouers om goeie ouers te wees, Here. Mense van gehalte, mense van vaste voorneme, mense van hulle woord, mense van die Heilige Gees. Om so te bou, dat ons die kerk sal wees waarvan Jesus gesê het, niks sal voor hom stand. Ons dankie vanmorgen, Here, vir u woord. Ets dit in ons harte in, dat ons dit sal gaan oordink, en dat ons dit sal gaan doen in Jesus naam. Amen. Amen. Oké, die Here seën nie, ons hou ons gaan nie woensdag